Kom ons bid saam. Ons lieve Here, baie dankie dat ons vanavond bijeen kan wees as deel van een groep wat so saam gelees het aan Hebreërs oor die afgelopen maanden. En dankie vir die geleentheid, vir die manier waarop het kon plaasvind, vir die feit dat ons hierdie leesproject kon volhou, nou tot aan die vooraand van die afhandeling van Hebreërs. Sal ons vanavond sien en ons helder maak, zodat ons kan verstaan, soos wat sy gedagtes by mekaar kom aan die einde van die boek, dat ons iets begryp, want dit is wat swaar op die Hebreërs skrywer se hart gelê het. Sien ons ook saam, as ons daaroor nadink en toepas in ons lewens. In Jesus se naam. Amen. Men neemt dan Elsa ook bij en Alfrieda is bij, so baie welkom aan allemaal. Ek wil net my phone dood stil maak, dat hy nie tussendeur geluide maak. Ons lees vanavond Hebreërs 12 en dan volgende week Hebreërs 13 en dis die laaste hoofstuk van die boek Hebreërs, wat beteken dat ons as ek het reg het, 1 December die laaste hoofstuk lees en dan sluit ons die Bybellesery ook af vir hierdie jaar. Daar sal verder aan in December dus nou nie wees nie en ek hoop dat almal vakansie hou en afskakel en vir 'n tyd hulle eie studie doen, maar tot volgende week het ons eintlik nog opwindende dinge om saam te doen. Ons gaan Hebreërs 12 in 6 stukke lees en ek dink dat die mens kan sê 1 tot 13 vorm soort van 'n gedagtegang en 14 tot die einde vers tot by vers 29 vorm so vaste gedagtegang. Ons breek het op in kleiner dele. Ons gaan lees vers 1 tot 4 en dan 5 tot 13 en dan 14 tot 17. En dis die eerste groot deel van hoofstuk 12 en dan van vers 18 tot 29 deel ons het dan in 3 klein stukkies, 18 tot 21, 22 tot 24 en dan 25 tot 29. Ek gaan elke keer weer eers die 1983 vertaling lees en dan vir die woord vir woord lees. Doen ek dit dan uit die 2020 vertaling. Hebreërs 12, eerstens dan vers 1 tot 4. Terwyl ons dan so grootskare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las af van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van God, aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied, dat het vir julle 'n stryd om lewe of dood geword het nie. Goed, dit is 1983 vertaling, die eerste 4 verse. En kom ons vat dit dan nou vers vir vers uit die 2020 vertaling. Daarom, terwyl ons ook so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak, van die sonde wat ons so maklik omring en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Hier sluit hoofstuk 12 direk aan by hoofstuk 11 se paneel van geloofshelde wat vir ons voorgehou was. Dit is 'n hele galery van mense. As jy nou goed onthou, het dit van Abel af ontwikkeld
recht deur aan die einde is een hele klomp van die rigterse name genoem en gesê ons, daar is te veel om allemaal te noem. Nou sluit hy daarby aan en hy sê, terwijl ons dan nou ook so groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak van die sonde wat ons so makkelijk omring en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Wat baie mooi uitgekom het in die nieuwe vertaling 2020 is een Griekse constructie waarmee jy eindelijk afwachting skep en vertaal is met die woord daarom, komma, terwijl ons. Ons sê, dit is in een sekere sin die dubbelpunt na hoofstuk 11 wat hoofstuk 12 inlei. En hy sê, met die gegevene van een skare, een wolkgetuies rondom ons, en dit is die beeld van een wedloop, en die getuies is dies wat in die paviljoen is, wat ons ondersteun, terwijl ons dan so groot wolk getuies rondom ons het, wat ons van elke las ontsla raak, en dan lig hy dit toe. Dat sy hartloop so lig as moontlik. Laat ons van elke las ontsla raak, dit is van die sonde wat ons so makkelijk omring. Dat sê, opvallend is dat hy hier nie in specifieke dinge in focus nie. Hy hou dit eindelijk baie algemeen, wanneer hy praat oor dit wat afgeleë moet word, die sondes, raak van elke las ontsla van die sonde wat ons so makkelijk omring. Hy spesifiseer nie wat dit is, waarna hy hier verwys nie, omdat hierdie een baie algemene verwysing is. Die terugskoue na die wolkgetuies is die hele spectrum van geloofsgetuies van hoofstuk 11, die sonde wat afgelê moet word, weerstaan moet word, is weer eens een algemene verwysing na dit wat ons kan terughou op hierdie wedloop. Dus die hoofsin sê hier, laat ons van elke las ontsla raak en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Dis die lewenswedloop as gelowiges en dit word op 'n sekere manier gehardloop en dit is vers 2. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. En wie is hy? Hy wat ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het, en sy plek aan die rechterkant van die troon van God ingeneem het. Hier word 'n hele klomp dinge oor Jesus se wedloop, sy lewenswedloop vir ons voorgehou as 'n voorbeeld van dit waarmee ons besig is. Ons moet lig hardloop so dat ons ons wedloop kan volhardend kan aflê met ons oog gerig op Jesus wat reeds deur sy lewenswedloop is. Hy is dus nie net die leidsman nie, maar ook die volleinder van die geloof. Hy het reeds hierdie wedloop voltooi en terwille van die vreugde wat vir hom in vooruitsig gestel is, die posisie aan die rechterkant van die troon van God, het hy die kruis verduur, die skande daarvan gering geag, en toe sy plek aan die rechterkant van die troon van God ingeneem. Waarmee onder andere gesê word, as jou wedloop vir jou moeilik voel, weet net hy dit soveel harder gehad. Hy wat dit vir ons eerste voltooi het, Jesus, het in sy lewe nie alles kon aflê nie, inteendeel hy die kruis opgeneem, heel letterlik, terwille van die vreugde wat vir hom in vooruitsig gestel is, het hy die kruis verduur en die skande daarvan gering geag. Die prentjie is een wat nie sy laste kon aflê nie, aan die een kant en aan die ander kant, een wat gehekel word, terwyl hy deur die baan hardloop. Dit is die verskil. Hy sê, ons het 'n wolk van getuies in die paviljoene rondom ons, wat ons aanmoedig, wie se lewens reeds afgehandel is,
en ons het die voorbeeld van Jesus, wat reeds sy wedloop voltooi het, die leidsman en voleinder, en die verskil tussen sy wedloop en ons sin is dat ons alle laste kan afgooi en so lig as moontlik kan hardloop. Hy het nie daai luxe gehad nie, hy het in 'n vyandige arena gehardloop en hy moes sy kruis dra. Dit wil sê in hierdie wedloop beeld kontrasteer hy ons in, hy die skrywer, ons in met die van Jesus. Vers 3 gaan dan aan daarmee. Dink inderdaad aan hom wat so 'n vyandige van die kant van sondaars teen hom verduur het, sodat julle nie geestelik moeg raak en uitsak nie. Dis 'n vermaning en hy sê wanneer julle julle wedloop hardloop, lê af wat swaar maak of dit ongemaklik word. Hou die oog op Jesus. Neem die ondersteuning van die skare rondom ernstig, want hy het vyandigheid verduur aan die kant van die sondaars, en as ons dit in gedagte hou, dan help dit ons om nie geestelik moeg te word nie en nie uit te sak nie. Die grootste gevaar vir die atleet is dat hy moeg word en uitsak en nie tot die einde toe deelneem aan die wedloop nie. Dis die grootste uitdaging van die wedloop om dit klaar te maak. Dis nie so moeilik om het te begin nie. Die groot prestasie van die wedloop is om hom te voltooi. En daartoe word die hardlopers aangemoedig. Dis elkeen van ons in ons geloofswedloop om hom in gedagte te hou wat deur vyandskap en deur die skare wat eintlik dit vir hom baie moeilik gemaak het om te hardloop. Dit voltooi het en dan kan julle sodat julle nie geestelik moeg raak en uitsak nie. En dan gebruik hy in vers 4 'n tweede sportbeeld wat nie so duidelik na vore kom nie, maar wat nie wat bietjie uit die arena uitgaan waar mense gehardloop het na die stoeikryd. En dit is waarmee vers 4 handel. Julle het nog nie ten bloede toe teenstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Dis vers 3. In die wedloop dink aan Jesus wat ten spyte van weerstand die wedloop voltooi het en gebruik daai motivering om te verhoed dat jy geestelik moeg raak en ophou hardloop. En dis uit so. Spring na ander sport soort toe en neem in ag, julle het nog nie ten bloede toe teenstand gebied in die stryd teen die sonde nie, en hierdie stryd is dan die stoeikryd waar liggaam teen liggaam stoei en stryd aanpak om die boetoon te voer teen jou teenstander, en dit kan tot ten bloede toe gebeur. En hy sê as jy dink aan die swaar wedloop wat Jesus voltooi het, die negatiewe omstandighede waarbinne hy dit moes doen, word daardeur gemotiveer, maar weet ook dat in die stoeikryd jy nog nie ten bloede toe moes veg nie. Dit gaan eintlik, en dis so onderliggend die Hebreërs skrywer sy aanmoediging om te sê, dit is nie so moeilik as wat dit miskien vir julle lyk nie. Daar's ondersteuners, daar's die moontlikheid om die sondes van jou af te lê, enigiets wat dit kan moeilik maak, want daar is een wat reeds daardeur is. Dit is die hele motivering vir die sportbeelde wat gegee word. En dan gaan hy oor na tweede tema toe, en dis van vers 5 tot 13, dit lees ek ook eers weer volledig uit die 1983 vertaling, voordat ons dit weer so deurlees. Julle het ook vergeet van die aanmoediging wat tot julle as kinders van God gerig word. My kind, moet dit nie gering ag as die Here jou tug nie, en moenie mismoedig word as hy jou teregwys nie. Want die Here tug die en tug hom wat hy liefhet, hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Verdra die tug as opvoeding, want God behandel julle as sy kinders. Is daar miskien 'n kind wat nie deur sy vader getug word nie? As julle nie getug word
soos al die ander nie, dan is julle nie werkelijk sy kinders nie. Verder, ons het ons aardse vaders gehad, wat ons getug het, en ons het vir hulle eerbied gehad. Sal ons nie nog des te meer aan die hemelse vader onderwerp en lewe nie? Ons vaders het ons wel een kort tydjie na hulle goedinke getug, maar hy tug ons tot ons beswil, sodat ons in sy heiligheid mag deel. Wanneer ons getug word, lyk die tug op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit echter vir die wat daardeur gevorm is, goeie vrug, vrede, omdat hulle gehoorsaam is aan die wil van God. Versterk daarom die slap hande en die lam klee en loop die reguit pad. Dan sal wat lam is, nie uit lid raak nie, maar gesond word. Dit is dan die tweede blokkie waarna ons kyk, blokkie tekst, vers 5 tot 13, en hier skuif die hele thema oor van sportarena, wedloop en stoeigeveg na tuchtiging wat kinders van hulle vaders in die menslike sin ontvang, wat dan in verband gebring word met die verhouding tussen die gelowiges en God. En dit is dan die saak wat hy hier eintlik uitgebreid op die tafel sit, en hy haal in vers 5 en 6 redelijk uitgebreid aan uit Spreuke 3 vers 11 en 12. Maar kom ons kyk, hoe loop sy argument? En julle het die aansporing wat julle as kinders aanspreek, heeltemal vergeet. Dubbelpunt aanhalings. Hier kom die spreuk uit vers 3, 11 en 12. My seun, moenie die disiplinering van die Here geringskat nie, en moenie moedeloos word wanneer jy deur hom bestraf word nie. Want die een vir wie die Here lief het, tug hy, en hy straf elke seun wat hy aanneem. Dis die einde van die aanhaling. Ons kyk net in die 2020 vertaling, koppel die vertalers vers 4 en 5 aan mekaar, en maak vers 4 oor die stoeibeeld, dus eintlik los van die atletiekbeeld. Ek dink, dis nie so gelukkige keuse nie, maar die sin gaan direk oor, na en julle het die aansporing wat julle as kinders aanspreek heeltemal vergeet. As hy sê twee goed, vers 4, julle het nog nie ten bloede toe, moes weerstand bied nie, maar julle het ook die aansporing wat julle as kinders ontvang het en wat ons as Joodse gelowiges uit Spreuke ken, heeltemal verloor, namelijk my seun, die typiese inleiding van 'n spreek van onderrig, my seun, moenie die disiplinering van die Here geringskat nie, en moenie moedeloos word, wanneer jy deur hom bestraf word nie, moet dit dus nie minnag nie, maar moet ook nie daardeur so van raarloos word en voel, dit kan nie so aanhou nie, want die een vir wie die Here lief het, tug hy, en hy straf elke seun wat hy aanneem. Dan bring die Hebreër skrywer die hele situasie na die alledaagse praktyk. En hy sê, verdra dit is wat julle belewe, as tuchtiging, want God behandel julle as sy seuns, want watter seun word nie deur sy vader getug nie. Dus die leiding wat die Hebreër skrywer se gehoor ervaar, bring hy in verband met tuchtiging, spesifiek soos deur Spreuke gesê word, God tuchtig die wat hy lief het, daai vers pas hy nou direk toe, ons weet teen die tyd, dat hy 'n baie, baie goeie kennis van die psalms het, dat hy goeie kennis van die Pentateug en die wetsboeke het, en hier, en van tevore het hy ook al na van die wysheids literatuur verwys, maar hier bou hy nou 'n hele argument rondom 'n spreuk wat vir hom baie belangrik is om tuis te bring by die mense. En hy sê, julle moet verdra wat julle swaar kry, verdra as tuchtiging. Want in
op die manier behandel God julle as sy seuns. Weos, dit was a weel. Dit is dus letterlik seuns, maar dit beteken in die gemeentelike sin as sy kinders. Want wat is seun word nie deur sy vader getug nie, dit word hier dood eenvoudig binne die kader geplaas van 'n pa en 'n seun, en hy sê, is vanselfsprekend so dat 'n seun deur sy pa getug sal word, maar as julle sonder tugtiging is, waaraan almal deel gehad het, dan is julle oneg en nie egte seuns nie. Dit is nou 'n hele 'n hele ingewikkelde opmerking wat hy hier maak, argument wat hy voer, en ek lees net die voetnootetjie by die oneg in die 2020 vertaling, omdat dit toch bietjie lig werp. Dit het in die tyd, die onegtheid, het in die tyd verwys na kinders wat nie uit die wettige huwelik gebore is nie, en daarom nie die regte wettige kinders, en nie die regte van wettige kinders gehad het nie. Dus sê, hulle is buiten die eg gebore, het dus nie die regte, maar ook, jy kan amper sê die voorregte en nadele van egte kinders gehad nie, of wettige kinders gehad nie. Dis die prentjie wat hy hier het. Kom ons lees dit dus weer. As jylle sonder tugtiging is, dus as jylle as gelowig is, nie swaar kry nie. En al die ander het daaraan deel, dan is jylle oneg, dan is jylle buiten die eg in hierdie verbintenis, in hierdie huisgesin van God. En dus nie egte seuns nie. Verder, vers 9, ons het toch ons aardse vaders gehad, wat ons getug het, en ons het hulle gerespekteer, sal ons nie baie eerder aan ons, sal ons nie baie eerder aan ons geestelike vader onderwerp en leef nie. Ja, kom ons lees eers net hierdie twee verse, vers 8, wat nou beduie, as jy getugtig word, is dit bewys daarvan dat jy deel is van die huisgesin van God, 'n egte kind, deel van die normaliteit van 'n gesin waar 'n kind getug word, 'n seun deur sy vader getug word. Dan sê hy, kom ons kyk na die alledaagse praktyk. Ons het toch almal ons aardse vaders gehad, in sy geval was die paardes waarskynlik die reeds oorlede, en die het ons getug, maar ons het hulle gerespekteer. Sal ons nie ons baie eerder aan ons geestelike vader onderwerp en leef nie. Ons aardse vaders het ons getug in die opvoedingsproses binne perke gehou deur ons gedrag te bestuur en so aan, ons te tug wanneer ons verkeerd optree, maar dit kon nie, dit was nooit 'n tugtiging tot die lewe nie. Was net 'n tugtiging tot die regte lewe, maar die lewe eindig maar. Wat is heeltemal verander met Vader as God wat ons tug, ons sal ons toch veel eerder aan ons geestelike Vader onderwerp en leef. Want die gevolg van deelwees van die huisgesin van God is dat die ewige lewe daarmee saamkom as die gawe. Vers 10, want hulle is die natuurlike paas, ons aardse vaders, het ons vir 'n kort rukkie getug volgens dit wat vir hulle reg gelyk het. Maar hy, dit is God, tot ons beswil, sodat ons deel kan kry aan sy heiligheid. Goed, ek dink die argument spreek vanself, die spreek het gesê, moenie disiplinering minag nie, moenie moedeloos word as jy bestraf word nie, want as God jou lief het, word jy getug. En dan bou hy dit uit, verdra alles wat gebeur, want dit wys, jy is deel van Godse huisgesin, jy is 'n egte seun binne in sy huisgesin, jy word getug soos die ander wat deel is van jy huisgesin. As jy nie getug sou word nie, dan is jy eintlik 'n buitestander in hierdie verhouding, en ons het ons aardse vaders
gehad wat ons getuig het, ons het hulle respekteer, hulle het gehandel na hulle beste insig en probeer om vir ons te gee wat nodig is. Hy doen dit, hy die hemelse Vader doen dit tot lewe en tot ons beswil, sodat ons deel kan kry aan sy heiligheid. Julle gedachte is dus, ek dink een mens kan sê in een sekere sin bemoediging, maar aan die andere kant miskien so bietjie van een uitleg van die spreek, wat sê, die swaar wat ons nou kry, moet ons nie misverstaan nie. Dis nie God wat ons gelos het nie, dis God wat ons vat en ons tuchtig en ons op die rechte pad lei, en dat die mens dit eerder in daai sin moet sien. Vers 11 gaan dan aan, op die oomblik lyk elke tuchtiging wel nie of dit blydskap bring nie, maar droefheid. Later lewer dit echter een vredevolle vrug op vir hulle wat daardoor ingeoefen is, een vrug van gerechtigheid. Wanneer die tuchtiging plaasvind, lyk dit glad nie, asof dit kan blydskap bring nie. Dis swaar, dis seer, dis moeilik, dis soms, lyk my onverstaanbaar, dit bring droefheid. Maar later bring dit die vreugdevolle vrug, wat dier inoefening, dier die dra van die straf, die tuchtiging, dra ons die vrug van gerechtigheid. Dit wil sê die vrug van gerechtigheid, wat vir my Hebreeus baie belangrik is, dra eintlik iets wat sonder tuchtiging nie tot stand sou kon kom nie. En dan gevolgtrekking daarom. Tel op die slaphande en lam knie en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat lam is, nie dat mag swik nie, maar eerder gesond sal word. En dis nou behoorlike aanmoedig. Hy sê, kom, oefen julle in. Eindelijk amper terug by die atleetbeeld, dat vers 12 en 13 so bietjie kan teruggryp op 1 tot 3, want hy sê, die hande wat slap aan die knie wat pap word, maak dat ons amper nie meer kan deelneem nie, ons het nie lus daarvoor nie, en hy sê nie, tel op die slaphande en die lam knie en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat lam is, en dat mag swik, nie dat mag swik nie, maar eerder gezond kan word. Dus, dis 'n oproep om die wetloop in alle erns aan te pak, om nie toe te laat dat die slaphande en die lam knie jou uiteindelik laat onttrek by die wetloop nie. Want hy sê, dit is alles die spel van die groter lewe. Terme van die wetloop in vers 1, lê af wat dit swaar kan maak, want jy durf dit doen, jy het dit skare ondersteuners van geloofsgenote in die arena rondom jou. Jy hardloop 'n goeie stryd en daar is een wat reeds vir jou die pad gewys het en die volleinder daarvan is. Dit is alles doen. En die swaar wat jy kry is eintlik God se werk om jou terug in die rigting van die goeie lewe. En daarom is hy moeite werd om arms op te tel, die hande op te tel, die knie te lig en ten volle deel te neem aan dit wat gebeur. Dis 'n groot aanmoedigingswoord om te sê, volhard in die geloof. Dit bring ons dan by vers 14 tot 29, wat die tweede deel van die hoofstuk is. Dit lees ons in die vorm van vers 14 tot 17 as 'n inleidingkie, dan 18 tot 21 as een berg, dan 22 tot 24 die ander berg in die geloofsgeskiedenis, en dan 25 tot 29 as slotwoorde. Ons lees eerstens vers 14 tot 17. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Sorg dat niemand van die genade van God afvallig word nie. Sorg dat daar nie verbittering,
soos 'n wortel uitspruit, moeilikheid veroorsaak en baie besmet nie. Sorg ook dat niemand sedeloos en godloos lewe nie, soos Esau wat vir een maaltyd sy eersgeboortereg verkoop het. Julle weet dat hy verwerp is toe hy daarna die seën wou verkry. Daar was vir hom geen moontlikheid om die saak reg te stel nie, al het hy met trane daarna gesoek. Al het hy met trane daarna gesoek om sy eerste reg herstel te kry. Ons lees vers 14 tot 17 in die 2020 vertaling, vers vir vers. Streef na vrede met almal en na die heiligmaker, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Het is interessante ding, die thema van 1 tot 17, van 1 tot 13 word heeltemal agtergelaat, die wedloop thema, die stryd, die moedeloosheid wat kan intree weens die swaar kry. Hierdie word nou amper 'n etiese opdrag, nie meer 'n praktiese geloofsvolhoubare saak nie, maar eintlik baie meer oor die praktyk van die lewe. Streef na vrede met almal as 'n lewensriglyn en na heiligmaking. Dis is heiligmaking, nie iets wat by by geloof, by bekering, maar net eenvoudig vir jou gegee word nie. Heiligmaking bly 'n proses, en ons praat mos dikwels van die weg van heiligmaking. Heiligmaking is eintlik dit wat gebeur nadat 'n persoon tot bekering gekom het, of tot geloof gekom het, of besef het hy staan in verband met die Here. Dan volg heiligmaking as 'n deurlopende en nimmer eindigende proses van nader en nader groei aan die Here. Streef dus na vrede met almal en na heiligmaking, want daarsonder sal niemand die Here sien nie. Heiligmaking is dus nie 'n luukse wat waaroor ons kan besluit en dit doen of nie doen nie. Dit is 'n voorwaarde om die Here te sien, en dit is dan in die volheid van die tyd. Die is in 'n sekere sin die eerste ondubbelsinnige verwysing na die einde, na dit wat voorlê na die dood, en dit is dit is lig hy dan later aan toe. Hy sê sien toe dat niemand die genade van God verspeel nie, sodat geen wortel van bitterheid opskiet en moeilikheid veroorsaak en baie daardeur besoedel word nie. Hy sê eintlik hierso dat die geloofsgemeenskap 'n omgee gemeenskap is wat soveel as wat jy verantwoordelikheid dra vir die vrede met almal, vir jou eie heiligmaking, neem jy ook verantwoordelikheid vir almal rondom jou. Jy is deel van die gemeenskap wat moet toesien dat niemand die genade van God verspeel nie. En dit is om hulle geloof te laat val of na te laat of net eenvoudig te verwaarloos. Sien toe dat niemand die genade van God verspeel nie, sodat, en dis 'n baie baie mooi beeld van 'n jy kan sê 'n verwoestende onkruid, sodat geen wortel van bitterheid opskiet en moeilikheid veroorsaak en baie daardeur besoedel word nie. Dis nou sommer die hele skadelike bos beeld wat hier inkom, is 'n opslagbos, en as bitterheid wortel skiet, dan dit effekte, dit veroorsaak moeilikheid en ander word daardeur besoedel. En 'n mens kan jou afvra of die Hebreër skrywer hier na spesifieke dinge verwys. Is daar moontlik tekens gewees in daai gemeente van bitterheid onder sekeres, dat hulle miskien voel hulle is verwaarloos, of hulle is nie regverdig behandel nie, of hulle word nie ernstig geneem nie, of dat hulle op 'n manier nie tot hulle reg kom nie? Ons weet nie presies nie, maar hy gebruik hierdie woorde op 'n stadium pas nadat hy gesê het streef vrede na met almal en na heiligmaking, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Moenie toelaat dat iemand die genade van God verspeel nie, want
Dit soos onkruid wat uiteindelik baie, baie skade doen. Ook dat niemand sedeloos of godloos optree. Nee, en dan weer een oud-testamentiese voorbeeld, soos Esau. Hy wat vir een maaltijd sy eersgeboorte reg prys gegee het. Julle weet immers dat, toe hy hierna die seun wou werf, hy afgewys is, want hy kon nie wegvind tot gesindheidsverandering nie, hoewel hy dit met trane gesoek het. Dit is een baie interessante illustratie. Ek denk, in ons soort denken sal ons nie makkelijk op hierdie punt vir Esau bygeroep het nie, maar in een Joodse gemeenskap wat gelovig is geword het, geloof die Messias is gebore en het reeds vir hulle gesterf, word dit dan die maatstaf. En moet toesien dat die genade van God nie verspeel word nie, ook dat niemand sedeloos of godloos optree nie, soos Esau. Nou, in die Esau verhale, sal Jakob en Esau en die verkoop van die eersgeboorte reg vir die potlensies op wat Jakob gemaakt het en so, en Jakob wat hom eintlik verneuk uit sy eerste eersgeboorte reg. In die oud-testamentiese verhaal is daar een ondubbelsinnige negatieve konnotasie aan dit wat Jakob doen, maar hy verkry, hy is natuurlijk een tweede, hy verkry die, die eersgeboorte reg deur dit te koop, en later lees ons dat Esau met sy kananitiese vrou getrou het, en dit is waarschijnlijk die sonde wat hier so aangevoer word en van gepraat word, so dat niemand sedeloos of godloos optree soos Esau nie, en Esau is die een wat vir een maaltijd sy eersgeboorte reg prys gegee het. Hulle weet toch dat hy, toe hy die seun wou beerf, afgewys is, want hy kon nie wegvind tot gesindheidsverandering nie, alhoewel hy dit met trane gesoek het. As julle terugdink aan hoe Jakob uiteindelik wel die seun ontvang het van Isaac, dan sal julle ook onthou dat Rebekka daar een rol gespeel het en dat sy dit vir hom moontlik gemaak het, tot die mate dat Jakob gesê, dat Isaac gesê, jyne, die stem is die van Jakob, maar die vel is die van Esau. Dit wil sê, die verhaal wat ons uit Genesis ken, en die interpretatie daarvan, wat ons hier in Hebreërs het, is nogal wyd uiteenlopend, en beklemtoon heel verskillende dinge. Maar dit reflekteer wel iets van wat in die nawerking gebeur het in die Joodse interpretatie van die Jakob en Esau verhaal. En hier kry ons dus een kykie in die latere Joodse denke rondom Jakob en Esau en die manier waarop Esau se troue met 'n kananitiese vrou eintlik 'n lig wolk oor hom werp of 'n skaduwee oor hom werp, terwyl die skrywer in Genesis eintlik nogal krities met die figuur Jakob omgegaan het en telkens aandui hoe dat hy die waarheid bewimpel, 'n ding so doen dat dit nie heeltemal eerlik is nie, maar dat dit uitwerk en uiteindelik uitgewys word as 'n bedrieër. Daar is 'n negatiewe konnotasie daar, hierso is die hele negatiewe las op Esau neergesit. En word daar dan gesê dat dat hy tot trane toe graag die seun wou gehad het as eersgeborene, maar hy het dit laat gaan en dit was sy sonde. En dis die illustrasie van iemand wat sedeloos en godloos leef in die gemeente. Dis 'n inleiding tot vers 18 en tot 21, wat gaan oor die ou wet, en dan by die wet sien, by die berg Sinai, en dan 22 tot 24, die nuwe situasie by Sion. Maar kom ons lees dit eers in die 1983 vertaling. Dit is dan van vers 18 tot 21, so stukkie. Julle het immers nie gekom
bij een tastbare berg met brandende vuur, donderwolken, duisternis, stormwind, trompetgeskal en geklank van woorden nie. Hulle wat dit gehoor het gesmeek dat geen woord meer tot hulle gerig moes word nie. Die bevel dat selfs een dier wat aan die berg raak met klippe doodgegooi moet word, was vir hulle ondraaglik. So angswekend was die verskynsel dat Moses uitgeroep het, ek sidder van angs. Hierdie verwysing is na die ou verbond, en hy sê, julle het nie daaraan deel gehad nie. Vers 18, julle het nie aangekom by iets tastbaar, dit is die berg Sinai nie, een brandende vuur en by duisternis en donkerte en stormwind nie, dit sluit aan by die uitbeelding in Deuteronomium, wanneer die volk by die berg van God aankom en by Exodus se weergawe daarvan. Want onthou dat Deuteronomium eintlik 'n opsomming is van die hele verhaal van Exodus tot by Numeri se einde. Dis word aangebied as 'n toespraak deur Moses waarin hy dan die hele geskiedenis oor vertel en waarin hy byvoorbeeld ook weer die wetgewing gee, die 10 gebooie verskil op 2 punte van mekaar. Deuteronomium 6 en Exodus 20 en is baie interessante theologiese verskil, maar die basiese verhaal is die uittogverhaal in Deuteronomium en die uittogverhaal in Exodus, mindere mate Leviticus en dan natuurlik Numeri. En dit is die prentjie by die berg van God, dit is iets tastbaars, die brandende vuur, die duisternis, die donkerte, die klank van die basuin en een weerklinkende stem, wat die hoorders laat pleit het, dat nie nog een woord vir hulle toegevoeg word. Dit is die volk by die berg van God, Moses se steen die berg op God, antwoord om in die donder weer, en dis 'n angswekkende ervaring vir die mense wat daar is, en hulle vra dat niks nog, geen woord nog vir hulle toegevoeg word nie, want die opdrag, selfs as 'n wilde dier die berg aanraak, moet dit gestenig word, kon hulle nie hanteer nie. En so angswekkend was die verskynsel dat Moses gesê het, ek is beangs en ek sidder. So die prentjie is, julle het nie by die berg van God aangekom, soos die volk Israel met die uittog uit Egypte in die woestyn nie. En wat daar gebeur het, was te swaar om te dra. Hulle het gepleit, geen verder woord nie. Selfs Moses, wat God ontmoet het, het gesê, ek is beangs en ek sidder. In vers 22 tot 24 sê, waar ons God leer ken het, maar julle het wel gekom by Sionsberg, in die stad van die lewende God. Dit is die hemelse Jerusalem met sy miljoene engele, by die feestelike samekoms, die vergadering van die eersgeborenes, wie sy naam in die hemel opgeteken is. Julle het gekom by God, wat regter oor almal is, en by die geeste van die, wat vrygespreek is, en wat nou volmaak is. By Jesus, die middelaar van die nuwe verbond, en by die besprinkelingsbloed van iets beters, die besprinkelingsbloed, wat van iets beters getuig, as die bloed van Abel. Die teenoorgestelde van die volk van God, wat in Exodus by die berg aankom, is julle as gelowiges, wat by die berg Sion aankom, en die stad van die lewende God. Ons weet dat dit die plek is waar die tempel gestaan het, maar hy stel het nog 'n stapje verder by die hemelse Jerusalem, en 10.000 engele by die feestelike bijeenkom. En sy uitbeelding hiervan is teenoor 'n bedreigende skrikwekkende ontmoeting met God by die berg Sinai, waar die wet gegee is, kom julle aan by die feesplek van die berg Sion, waar die hemelse Jerusalem en 10.000 engele julle inwag vir feestelike byeenkoms, en 'n gemeente van eersgeborenes wat opgeteken is in die hemele, dit is die eerste gelowiges wat reeds gesterf het, want dit is nou een van die kwesties in Hebreërs, dat van
die mens wat tot geloof gekomen het gesterf het voordat Jesus se wederkomst plaasgevind. En die skrikwekkende implikatie daarvan, was hulle geloof dan puur verniet? Nee, daar is reeds een gemeente van eerstgeborenes wat opgeteken is in die hemele, en hulle is by God, die rechter van allemaal, en by die geeste van die rechtvaardiges, wat vervolmaak is, en by Jesus die middelaar, van een nieuwe verbond, en by die bloed wat gesprinkel is, wat sterker praat as die van Abel. Nou, dit is een baie interessante ontwikkeling. By die vorige een, het hy as Oud Testament voorbeeld Esau gebruik. By hierdie een, gebruik hy nou Abel, as teenoorgestelde van Jesus. Prentjie is die van die feest, almal kom by mekaar, en dit is by die levende God, in die nieuwe Jerusalem, in die hemelse Jerusalem, met 10.000 engele daar saam, een feestelike bijeenkomst. Die gemeente van die eerstgeborenes, die wat reeds gesterf het as gelowiges, is daar teenwoordig, en dis by God, die rechter van hulle allemaal, dit sê hy het hulle beoordeel en deelgemaak van die gemeente, en by die geeste van die rechtvaardiges wat vervolmaak is. Dit is die gelowiges van die Oud Testament. Hulle is allemaal daarso. En ook aangekom by Jesus, die middelaar van een nieuwe verbond. Die een wat die ou verbond opgeskort het in een nieuwe verbond tussen God en mens gesluit het. En by die bloed wat gesprinkel is, en dit slaan op, dis een denkbeeld van die doop. Die bloed wat gesprinkel is, en dan die contrast met Abelsin, hierdie bloed wat gesprinkel is, bevry, terwyl, en praat sterker as die van Abel, want Abelse bloed roep om wraak. Christusse bloed bevry die wat daarmee besprinkel is, die bloed van Abel is anders, dit skreeu nog om wraak. Dis dus die twee verskillende berge waar die geloofsgemeenskappe aankom. Die ou verbond by die berg, die wet is ontvang, dit was amper te skrikwekkende ontmoeting met God, ons, die christelike gelowiges, kom by Sion aan en dis feest, dis God, dis engele, dis die eerstgebore gemeente, die christene wat reeds gesterf het, dis die wat vroeger gesterf het in die Ou Testamentiese geskiedenis, daar die skare van gelowiges van hoofstuk 11, en dis Jesus Christus self, wie sy bloed verlossing bring, en nie daartoe lei dat die mens om wraak roep. En dan eindig dit, met vers 25 tot 29, soos volg. Pas op, moet hom wat met julle praat nie afwys nie. Hulle wat hom afgewys het, toe hy sy goddelike woord op aarde laat hoor het, het nie ontkom nie. Hoeveel minder sal ons ontkom, wanneer ons nie agslaan op hom, wat van die hemel af met ons praat nie? Destyds het hy asem die aarde laat wankel, maar nou het hy nog aangekondig, nog eenmaal sal ek nie alleen die aarde laat bewe nie, maar ook die hemel. Die woorde nog eenmaal laat duidelik blyk dat die geskape dinge, wat reeds aan die wankel is, finaal weggeneem sal word, sodat die onwankelbare dinge kan bly. Laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en opsag soos hy dit wil. Want ons God is 'n verterende vuur. Ja, en daar eindig het. Want ons God is 'n verterende vuur. Ons lees dit in die 2020 vertaling en sluit dan daarmee af. Sien toe dat julle hom wat praat nie verontagsaam nie, dit is God. Die een wat praat moet nie geïgnoreer word nie, want as hulle nie ontvlug het toe hulle hom wat hulle op aarde gewaarsku het verontagsaam het nie, soveel te meer ons as ons die rug draai op hom wat ons van die hemele af waarsku. Die ou bedeling kon nie ontkom aan God se oordeel nie, nog minder sal ons daaraan kan ontkom. Dis die insig van die Hebreërs skrywer. Dus moet hom nie verontagsaam nie.
Destijds het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy die volgende aangekondig. Nog een keer sal ek nie net die aarde skud nie, maar ook die hemel. Nou, as van julle in sondagse diens was, dit kom uit Haggai 2. Dis die tekst van Haggai 2 vers 6. En dis te interessant dat die Hebreër skrywer dit hier so aanbied asof dit nou gesê is. Destijds het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy die volgende aangekondig. Nog een keer sal ek nie net die aarde skud nie, maar ook die hemel, maar in werklikheid haal hy vir Haggai aan. En hy sê hierdie uitdrukking nog een keer wys op die verandering van die wankelbare dinge aangesien hulle geskape is, sodat die onwankelbare dinge sal bly. En dit dui dan op die tydelike en die ewige. Hy sê die skepping, die goed wat op, jy kan amper sê op losse skroewe staan, hulle sal in duie stort, want God kondig aan, nog een keer sal hy die aarde en die hemel skud. Die ganse werklikheid sal geskud word. Dan sê hy, hierdie nog een keer wys daarop, dat dit een finale gebeurtenis is, sodat die onwankelbare dinge kan bly. Is 28, daarom, terwyl ons een onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees, en God daardoor op een welgevallige wijze dien, met eerbiedige onderworpenheid en ontzag, want ons God is inderdaad een verterende vuur. Hiermee gryp hy dan terug na die gebeure by Sinai, sê hy, God is inderdaad so skrikwekkend as wat hy voorgekom het by die berg Sinai. Maar wat ons het, is een God wat ons waarsku. Dit is waar oor vers 25 praat, daarom moet God nie veronagtsaam word nie, hy waarsku ons, hy bring een einde aan die wankelbare, sodat die onwankelbare koninkryk tot stand kom, en dis wat ons ontvang, dis die kerk op aarde. En daarvoor moet ons dankbaar wees en God daardoor op een welgevallige wijze dien, op een aanvaarbare wijze moet hy gedien word, met eerbiedige onderworpenheid en ontzag. Dit slaan in een sekere sin terug op die eerste helft van die hoofstuk se verduideliking van die tug van God, die tugtiging wat oor ons kom. Dit moet ons aanvaar as Godse betrokkenheid by ons as die Vader. En dit alles bring ons dan tot een welgevallige diens aan God, eerbiedige onderworpenheid en ontzag, want ons God is inderdaad een verterende vuur. Waarmee hy dan probeer sê, of nie probeer sê nie, sê, God is nie een vijand nie, maar hy is een verterende vuur. Hy is nie een wat nooit reg gedien kan word nie, maar hy eis van ons volledige toewijding. Hy het sy volk in die ou tyd met die eerste verbond ontmoet by die berg waar die opdragte te skrikwekkend was vir hulle en selfs vir Moses hande in die hare laat sê het, ek was bang, ek is beangs. Binne dit alles tree God dan deur Christus, deur Sion, die nuwe, deur die volk wat by Sion kom, dis die Christene, die nuwe stad, die engele, die eerste gemeente, se mens wat reeds gesterf het, die gelowiges van die ou verbond en Christus is die wat met oop arms staan en wag vir die gelowiges. En hy moet nie geïgnoreer word nie, want ons God is inderdaad 'n verterende vuur. Dus hy is nie ligtelik op te neem nie. Goed, en dit is die einde van hoofstuk 12 en ons het 'n paar minute vir gesprek. Enig iemand kan bijdra of iets vraag of onder ons aandag bring asseblief. Johan? Ja, as ek net kan vraag, die beeld van die wetloop,
Ik denk als ons van de aardwetloop dan kan ons in de moderne atletiek en Olympische Spelen ons gegroeid. Ja. Daarom heeft die weerschrijver gedankt al echt gehad het van wetloop. Dankie, Johan, dis een vreselijk interessante vraag, omdat Paulus ook baie gebruik maak van wedloopgedagtes. Die Griekse wereld waarin hulle geleef het, alhoewel dit nou die Romeinse periode was, is die lingua franca Grieks en die cultuur was baie Grieks geweest. Was die Olympische Spelen natuurlijk bekend. En daar is verskeie wedlope gewees, korter en langer wedlope. In ons termen sal ons sê 400 en 1500 meter type om die binnen die arena rondom die baan of baie langer op een landloop type wedlope. Maar die wedloop was dus oor een bepaalde afstand en dit het stamina en uithoudingsvermoë gevat om dit te kan voltooi. Die aflee van die dinge wat jou kan belas, sluit moontlik daarby aan dat ons uit afbeeldings weet dat hierdie wedlope kaal genaal is. Dit wil sê, daar is letterlik niks wat jou swaarder kan maak. Die atlete het naak hardloop en hulle wedloop hardloop om dan die laurierkrans te kon kry. En dis waarschijnlijk doodgewoon een wedloop binnen in een stadion wat hy in gedagte het. Dis nie een geestelike wedloop. Nee, hy vergeestelik die wedloop en maak van die geestelike lewe wedloop, maar wat in sy gedagte is, is een fysische wedloop van een klomp atlete wat om een baan of oor een afstand hulle kragte teen anders in toets. Ja, ek het nie besef dat die Olympische Spelen as een wortels lê eintlik so ver terug nie. Ja, nie inderdaad in die Hellenistiese wêreld was die Olympische Spelen groot, daar was ook ander spele, maar die Olympische Spelen is die Olympiade wat Olympus die tuiste van die hoofgod Zeus gekoppel was. Dus is een ding wat uit daai tyd kom, want hy natuurlik vir baie baie eeuwe nie gebeur nie, en ek dink hier rondom 1900 weer ontstaan. Maar dit was een Griekse atletiek en feest van gezondheid en lichamelijkheid en vermoë en jonkheid en een viering daarvan. Willem, ek wil net vra daai vers 4, ek weet, jy sê dit gaan nou oor die stoei, maar toch vers 3 gaan dit ook oor Jesus. Kan een mens nie ook sê, vers 4, jy het nog nie ten bloede tot teenstand gebied nie. Jesus het ten bloede teenstand gebied. Ja, nee, 100%. Is dit nie ook een verwysing so ook na Jesus en ons? Nee, heeltemal reg. Dit is die teenstelling met Christus, dis net nie meer wedloop nie, dis een ander soort sport hiersom, maar die ten bloede toe weerstand bied, is wat Christus moes doen, en hy het sy bloed gestort. Alhoewel hy dit nie expliciet maak hier nie, is dit inderdaad een duidelike verwysing na dit wat dit Jesus gekos het, maar die prentjies skuif 'n bietjie na kruit en nie na wedloop. Nee, maar ek stem 100% met jou saam, dankie. Nou ja, is daar nie nog een vraag? In die volgende week sluit ons af, en dis hoofstuk 13 laaste opdragte. Ek vertrou dat ons is 25 verse, maar van hulle is baie kort, dat ons dan tyd gaan hê. As julle opsommend enige vrae of opmerkings het, moet asseblief nie huiwer nie, ek gaan
probeer om dit betrekkelijk vinnig te maak. Dis nie in sy wese 'n teologiese hoofstuk nie, dis laaste opdragte, maar met belangrike ondertone wat gegee word. Kom ons lees dit en kyk of ons so 20 minute vir bespreking en 'n opsomming van die hele boek Hebreërs kan hê. En dit wil ek nou netjie nie. Ek sal baie graag terugvoer wil kry van hoe julle dit gelees het. Miskien kan ek dan 'n bietjie sê oor die teorieë van outeurskap en so aan, maar nou het ons die boek deurgelees. Ons weet nou vir party van ons vir die eerste keer wat die hele boek Hebreërs sê, want ek het nog nooit tevore Hebreërs van begin tot einde deurgelees nie. Kom ons sluit af. Liewe Here, dankie vir u woord, dankie vir u boek wat ons kon lees en waarmee ons nou so byna klaar is. Here, dankie dat ons u leer ken as die God wat werklik 'n brandende vuur is, maar wat meer as dit in liefde en deur Christus se lyding en bloed vir ons verlossing gebring het. Dankie daarvoor. Dankie vir die manier waarop daar in hierdie boek vir ons gewys word, hoe dat dit die volkome en die heilige toenadering tot u moontlik maak, wat in die ou bedeling nie moontlik was nie. Baie dankie vir u liefde en vir u woord wat ons lei en wat vir ons betekenis gee in ons geloofsverhouding. In Jesus se naam. Amen.